eerste ding wat ek onthou is die sneeuw. Ek wat zweef, asof ek niks weeg nie, en sneeuw wat uit die hemel val. Ek onthou my ouma se hande en die reuk van brood wat bak. Ander kinders onthou die sirkus en hulle honde of kniegopval op die gras. Maar die eerste ding wat ek onthou is my 6de verjaarsdag. En my ouma wat sneeuw maak oor die dorpie wat ek met deeg op ons kombuistafel gemaak het. Oupa sê die ooievaar het my vir hulle gebring. Hy het op die stoep gesit en whisky gedrink toe 'n groot wit voël uit die lug geval het tot in die Clivia bedding. Hy het my op die stoep neergesit in 'n geel kombersie wat deur sy wurms gespin is. Daar was moerbeiblare in my hare. En toe beloof sy, toe kniel sy en oupa en hulle sê, "Los haar hier, is veilig, in ons huisie klein en wit. Ons tyd is min, maar oor genoeg om haar groot te bid." Ek word ouer en vra aanhoudend, waar kom ek vandaan? En toe antwoord hulle met die boek. Sy moes dit elke aand vir my lees. Die prinses wat nie kon lag nie, deur ouma. En hy het my geleer hoe om stories te sien. Wacht. Wat sien jy? Niks nie. Kijk mooi. Sien jy dit? Ja. Hier kan enige iets gebeur. Asemles in. En dan. Eendag, lang, lang gelede, ver in die ooste, in 'n diep groen vallei, het 'n beeldskone prinses gewoon. Haar vel was so bleek soos maansteen, haar lang hare soos die nag. Die prinses wat nie kon lag nie, dis wat die mense haar genoem het. Sy was ongelukkig, want die winter het haar gevolg waar ook al sy gaan. Selfs in die somer het 'n dik kombers van sneeuw haar voetspore bedek. Die mense fluister. Dis oor haar mama haar nie lief gehad het nie. Haar hart het so koud geword, dat sy die wêreld om haar vries. Eendag stap sy deur die woud en sien die prins van 'n ander koninkryk verbykom. Hy was beeldskoon en vir die eerste keer in jare het die prinses 'n liggie in haar hart voel brand.
sy het smoor verlief op hom geraak. En vir die eerste keer in jare was daar weer blomme in die vallei. Maar die prins moes weer gaan. En die prinses se hart het gebreek. Maar sy kon 'n nuwe vlammetjie in haar maag voel brand. 'N Saaitjie van lig wat sy by die prins gekry het. En soos mense maar in sprookies maak, het sy die saaitjie in die grond geplant en sout reg rondom gestrooi om die boosheid uit te hou. Kort voor lank het daar 'n blom begin groei. Sy het haar lewe druppel vir druppel in die blom ingehuil. Elke dag het die blom gegroei en sy het swakker geword. Op die laaste dag het die blom verander. Die swaar wit bloeisel het oopgemaak. En 'n klein baba dogtertjie op die koue grond laat val. Sy het die babatjie opgetel en warm toegedraai. Sy was bang want haar tyd was amper verby. Sy wou die dogtertjie vir die maan gee. Maar niemand het geantwoord nie. Sy volg die maan se straal. En dit val op 'n klein huisie net buite Woester. Die huisie gloei van liefde. Daar sal sy veilig wees, het die prinses gedink. En so sy haar laaste asem uitblaas. Alleen op die koue sneeu, het sy geweet dat sy die kind eendag weer sou sien. En op daardie dag sal die maan self bewusteloos en vals baai val. Die einde. Ons noemde die huis van klokke. Honderde horlosies. Almal in die buurt kan het hoor. Selfs die mossies pik saad op die maat van my oupa se klokke. Hulle huis was toe in 'n tweede vel van houtolie en stories. Sy hande was altyd besig. Altyd net dieselfde horlosie wat hy breek en dan weer bou. Asof hy tyd uit mekaar kon haal. My oë lees elke stukkie koper en hy fluister in my oor. Kyk kind, die evolusie van 'n koekoeklok. En sy was lief vir hom. Ek was vas oortuig my ouma was 'n vlugteling uit Viekieland. 'N magiese wese wat die toowerwoud prys gegee het vir haar eie hoekie van die sederberge. Ouma loop krom, maar ek het geweet is omdat sy vlerke onder haar blomrok wegsteek. Nee, kinder bybelvlerke nie, maar blink is soos 'n naaldekoker. Sy was magic. En die aande juk my skouers van die vere wat wil uitkom. En dan weet ek, ek gaan eendag amazing wees. Ek gaan iemand wees. Mense sal van my weet. Ja.
Die prinses wat nie kon lag nie. Ja, ouma. Eendag, lank, lank gelede, ver in die ooste, in 'n diep groen vallei, het 'n beeldskone prinses gewoon. Die jare gaan verby. Ek kry hare op vreemde plekke en my lyf sit snaaks aan my. Ouma sê homeschooling is nie vir hoërskoolkinders nie. En sy is bang ek gaan 'n reeks moordenaar word as ek met ander kinders begin speel nie. Ek stry, maar sy sê Scout, Finch en Katniss Everdeen dan nie as vriende nie. Oma. Oma. Ouma wou nie begrawe word nie. Nie in daai kerk nie. Hoekom moes oupa so diep in die grond sit? Was hy bang sy staan weer op? Ons moes al brand. Op 'n toring, dat die hele Kaap dit kan sien.
En nou lees hy saam met die volk onder klipdekens en vrot. Tot die aarde eendag ophou draai. Opa. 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 Jou ma was. Daar was iets voor diep benag. Maar ons is allemaal dit te laat achtergekomen. Na hoogschooljaren haar bijen. Dus het tiener zal voorbij gaan uit ons gedaan. Maar God, zelf, dit zijn hand en haar kop is zeker niet. Haar losgetrek. Ons het haar niet verstaan. Ze zet haar antwoorden op andere plekken gaan. Een ander beeld. Ons het niet van jou geweten tot die dag wat zij koud en nat hier opgedaagd het en gevraagd ons met haar hospitaal te vatten. Kaap was bitter koud. Die geboorte was moeilijk. Die oomblik toen jij je oor opgemaakt hebt, die maren gesluit. Maar jij was klein, zij was weg. En ons was hier. Ik is jong.
Eendag, lank, lank gelede, nie baie ver van hier af nie, het 'n ou man en 'n klein dogtertjie gewoon. Vir ander mense was hy krom en gekreukel, maar vir haar was hy 'n reus. Hy het klokke versamel, asof hy tyd by mekaar wou maak. Hy was bang dat sy storie sou ophou. Dit was nie 'n groot storie nie, daar was geen feetjies of drake of kastele nie. Hierdie oom en sy vrou en die dogtertjie wat hulle groot gemaak het. En tyd sou eendag vir hom uithardloop. En vir haar was hy sou seker maak dat die storie aanhou leef. Eendag in haar eie huis sal sy haar kinders vertel. En hulle sal hulle kinders vertel. En hulle sal hulle kinders vertel. En so sal die storie aanhou vir baie jare tot tyd stop. En die maan self bewusteloos in vals baie val.